moeilikheid, groot moeilikheid. Hallo Janeman. Wat is dit daai? Ja? Hallo Sampie. Dis my geskiedenis toets. Oeps. Lyk nie vir my of jy baie goed gedoen het in daai geskiedenis toets nie. Ek weet. En my maag en my velle aftrek. Ek weet nie wat is fout nie. Juffrou het verkeerd gemerk. Sy het 'n groot kruis oor my toets getrek. En al wat ek kan dink is sy stem vir my. Nee, Janeman, daai is beslis 'n verkeerde merk. Maar ek het gedink ek ken al die antwoorde. Maar hoe dan nou so? Sampie, soos hierdie vraag. Vat nou hierdie vraag. Wat het Mahatma Gandhi en Genghis Khan in gemeen? En wat sê jy toe? Man, die regte antwoord is mos logies. Ek het geskryf, al twee het baie snaakse name. Nee, domie. Dis nie reg nie. Hulle was albei Indiese cricketspelers. Hey Sampie, is jy seker? Natuurlik. Kyk, ek dop ook amper geskiedenis, maar ek ken my cricket. Maar het jy geleer vir hierdie toets? Leer? Wat is dit? Dis mos waarmee ek en jy gereeld op die dak klim, is dit nie? Geen wonder jy het gedop nie. Het jy nie geleer wat in die boek staan nie? Nee man, jy's my beste pel. Jy weet ek is mos slim. Ek kan met algemene kennis deurkom. Nee, Janeman, dit werk nie so nie. As jy wil deurkom, sal jy moet leer. Luister Sampie, nou verstaan ek jou glad nie. Maar wat verstaan jy nie, Janeman? Hoe kan as 'n mens met 'n leer op 'n dak klim jou help in jou geskiedenis toets? Ai, Janeman. Maar wat ek eintlik wil weet is, wat sê jou ma van daai swak punte? Nee, ek gaan haar nie sê nie en jy moet haar asseblief ook nie sê nie. Ja, ek dink in elk geval is nie goed vir haar gesondheid nie. En maar miskien as jy gedink het voordat jy gegaan het, sou jy dalk beter in die toets gedoen het. Sampie, ek het nie so besluit nie. Dit het sommer net gebeur. En nou het ek groot probleme. As ek hierdie toets nie deurkom nie, kan ek nie hoërskool toe gaan nie. En dan kan ek ook nie universiteit toe gaan nie. En dan kan ek nie trou nie. O, jette, en jy sal ook nie saterdag saam met my kan fliek toe gaan nie. Maar ek is bly om te hoor jy wil universiteit toe gaan, Janeman. Wat wil jy eendag word? Ek weet nie. Maar ek dink my ma wil hê ek moet 'n brandweerman word. Brandweerman? Hoe dan so? Kyk Sampie, sy sê mos altyd. Kyk mannetjie, nou speel jy met vuur. Nee, Janeman, ek dink nie dit beteken sy wil hê jy moet 'n brandweerman word nie. Ek dink eerder sy wil hê jy moet bietjie soeter wees. Nou kom sê sy dan nie net so nie. Sy kan sê, Janeman, jy moet asseblief bietjie soeter wees en dan vir my 'n blikkie kondensmelk gee. Dit klink lekker. Maar Janeman, weet jy wat ek eendag wil word? Nee. Wat? Groot. Groot? Ja, ek wil eendag groot word sodat al die tannies nie meer op my kop kan vryf en vir my sê, ag, is hy nou nie te oulik nie? Ag nee man, Sampie. Mens kan nie net groot word nie. Jy moet iets word. Soos 'n onderwyser. Of soos 'n politikus. O oh, nee, moenie dit word nie. Of 'n dokter. Of 'n miljonair. Ja, miljonair. Dit klink lekker. Jy is dood reg, Janeman. Maar om te wil groot word is dalk nie so slegte idee nie. Het jy geweet dat Jesus het gesê hy wil hê dat al sy kinders geestelik volwasse moet word? Wat se gewasse? Wat se groente is dit? Nee man, volwasse.
volwasse. Nee man, Sampie, jy klink nou soos my ma. Wanneer sy sê ons moenie ons klere vuil mors nie, want die wasgoed mandjie is al klaar volwasse goed. Nee, Janne man, dit beteken eintlik dat die Here wil hê ons moet geestelik groot word. Paulus skryf daar in Efesiërs 4 iewers dat dat ons moet geestelik volwasse word. Efesiërs. Dis mos in die Bybel, né? Net na Genesis of nee, ek dink is net voor Openbaring, maar is in die Bybel. ja, maar dit is in die Bybel. Maar Jesus wil hê ons moet geestelik groot word. Joe. Ek wil geestelik 'n reus wees. Ja, wel hy gebruik nou nie eintlik die woord reuse nie, maar ek dink hy bedoel dat ons geestelike reuse sal wees. Maar ek wil nog steeds 'n groot geestelike reus wees. Ja, ek ook 'n eislike groot geestelike reus. Dan dink ek sal ons ook sommer kan beter leer of hoe? Ja, want as ons op die leer klim, dan is ons sommer baie groter. Ai, Janne man, ek sien party van ons het sommer nog 'n lang pad om te gaan. Maar hoorie, ek moet nou ongelukkig groet, so ek gaan jou môre weer sien. Lekker bly. Wag, Sampie, kan ek jou toets leen om vir my ma te wys? Nee!